Die Burger Strandhuis klink miskien na pure vakansiepret, maar tog is daar ook 'n opvoedkundige element aan die kuiertjie in die Kaap. Die jong klomp word weekliks op verskeie insiggewende toere geneem en vandag is hulle by die Kasteel de Goede Hoop in die middestad. Die kamertjie. So het eintlik die hele kamer hier vertrap. Hulle buskruit het nat geraak en hulle wapens het geroes geraak. Hulle kon dit nie meer gebruik, hulle moes dit later van tyd weggooi. Maar wat hulle probeer is om die ammunisie hier te red. Hulle het hierdie gat gegrawe vir die water om dit weg te gaan. Hier het hulle kans gekry om elke hoekie en draadjie van die historiese gebou deeglik te ontdek en om die stad se geskiedenis vanuit 'n ander oogpunt te aanskou. Die uitstappie was nie net gefokus op teorie nie, en die meer praktiese eienskappe van lewe in die kasteel is ook met die leerders gedeel.